Hallo mamas, ek wil julle net gaan wys wat die idee agter die desifix is en hoe julle dit moet plak teen 'n oppervlakte. Ideaal seker is bietjie buite, gaan bietjie buite. Maar dis bietjie koud nou deesdae, so ons kan dit binne ook doen. So wat jy gaan moet doen is jy gaan jou tyd moet gebruik wat jy in 'n vorige keer gekry het. Die desifix moet dan so teen 'n oppervlakte geplak word. Basies is dit die gladde kant is teen aan die oppervlakte en die stikkie kant wys vorentoe. So ek het nou maar net die stukkies gedoen om julle te wys. So die aftrekkant is dan die naaste aan jou wat jy dan moet aftrek. So jy sit 'n stukkie tape, so die desifix, dan 'n stukkie tape om hom vas te hou. Die ander kant, die desifix is daar en 'n stukkie tape. Aan die kant en onder, ek het nou nie onder nie, maar net om julle te wys. So wat dan gebeur is jy trek die desifix backing cover, dink ek noem dit al, af en jy's oor met 'n stukkie oppervlakte. Kyk. So kleintjies net vir hulle om daaraan te vat. Is klaar sensoriese gevoel. So dit is bietjie grillerig en so, so dit is baie cool. Wat dan gebeur is dan die groter kinders kan dit ook gebruik. Ja, as jy buite is, gaan kry jy blaartjies en jy plak 'n paar blaartjies. Die klein kindertjies gaan sommer net oral 'n blaartjie plak of 'n dingetjie plak, maar die groter kinders kan wel 'n prentjie maak. En hulle nou wys, so daar het ek nou 'n blom of 'n son of ietsiekie. Dan kan jy enigiets opplak van nommertjies wat jy binne jou huis het tot watte tot pompoms wat jy ook al seker gekry het in jou pakkies. 'n Klomp kunsgoedjies wat ek het. Nog watte. So dit gaan oor die optel, dis 'n fyn motoriese oefening, die optel, die sensories, dis 'n kunswerkie. Na die tyd, as jy nou klaar is vir al die groter kinders wat nou 'n mooi portret gemaak het, kan jy nou 'n A4 bladsy vat en hom oor ek neem myself af ook oor die stukkie gedeelte plak. So, en dan as jy hom afhaal, het jy die windwerk op die son nie, 'n kunswerkie. Ja, so dit kan oor en oor gedoen word. Van binne, buite, speel met blare, wolletjies, knoopies. Ek het al gesien, plak hulle ballonne. Vir die kleiner kindertjies sit hulle ballonne ook op die desifix. Opgeplaaste waterballonnetjies, wat dan maklik afgetrek kan word en weer teruggesit kan word. So ja, julle kan enige iets op hierdie stukkie desifix plak. Geniet dit!